Goeiedag, het is heerlijk om die woord van die Here naar jullie toe te brengen voor ochtend. Sit gerust, ontspannen en trek jouw Bijbel nader. Ons gaan lekker tijd in die woord spandeer, trek je gezin nader en kom ons luister naar die woord van die Here. Ons is in een reeks eindiglik, ons is bij week nummer 7 van Loof om uit die box. Ons het een wonderlijke tijd beleef waar ons rechtig een stukje vir stukje aspekte van lofprysing ontdek het en die woord van die Here direct tot ons gesprek het op een praktische manier en ek glo jy en elkeen van ons is uitgedaag om bykie uit ons gemakzone uit te tree, om bykie uit die box uit te tree en God te aanbid op een vars, nieuwe wijze. Ek bedien gister by een ouwe thuis en dit was my so kostbaar dat die ou mensies, een klomp tannies, waarvan een klomp van hulle nie eers behoorlik kan loop nie, toe hulle hoor hierdie Hebreeuwse woorde, verlofprysing, joeg, dis het asof allemaal van hulle sy ore en sy oe saam praat, en hulle wil net die woorde neerskryf, en hulle wil die gebare saam doen, en hulle is so opgewonde gewees om meer te leer oor lofprysing, en dit het my nog eens laat dink, toe ek praat toe met hulle op een stadium oor Barak, en julle sal onthou Barak is as jy op jou knieën gaan om laag te buig, en aanbidding voor die Here, en Psalm 103, wat ons in die thema gedeel het, waar het gaan oor David, wat Barak voor die Here, en hy sê, ek wil die Here loof, met alles wat in my is, wil ek die Here loof, en ek sê vir hulle, maar hierdie Psalm is Barak, dit is geskryf vanuit die plek, van laag buig voor die Here, en die tannies allemaal hak af, en hulle sê, ons wens, ons kon nog op ons knieën gaan, want ons kan nie meer nie, ons is te oud om op ons knieën te gaan, en weet jy wat, het my so aan die krop gegryp, dat mense wat in hulle 70s, 80s is, bitter graag op hulle knieën wil gaan, maar ons jong mense, daar is nog te veel van onszelf, ons is nie reg om op ons knieën te gaan nie, en miskien daag die Here jou uit, soos hy moet my doen, om juist met die reeks saam, en as jy vir die eerste keer vandag inskakel, gaan gerust terug op ons YouTube kanaal, en luister na die boodskappe, laat die Here met jou praat oor Tauda, om lof en dank te offer, laat die Here met jou praat oor Jada, om jou hande uit te skiet, in absolute oorgawe en erkentenis van God, laat die Here met jou praat oor Barak, laat die Here met jou praat oor Shobak, om een oorwinningskreet vir die Here uit te roep, laat die Here met jou praat oor Zamar, om in sang en lof, om een leefstijl van sang en lof, met muziekinstrumente, om op te staan met aanbidding, en met een lied in jou hart, om te gaan slaap met een lied in jou hart, in die aand. Laat die Here met jou praat oor halal, en halal laas week, sjoe, dit was een bykie buiten my gemak, so, en ek is uitgedaag, want het gaan oor uitspattige lofprysing, het gaan oor skaamtelose aanbidding, soos David, wat voor die ark uitgedans het, en glad nie omgegee het, wat mense van hom dink nie, glad nie saak gemaak het, wat die hooggeplaastes van Israel, van die volk, sy eie vrou, het afgekyk en gesien hoe David in een bloot, een skouer kleed, hy het sy kroon en sy koninklike mantel afgehaal, een kant gesit, en hy het in nederigheid, absoluut uitspattig, uitbindig, skaamteloos voor die Here gedans, en sy het afgekyk met minagting, en sy het hom geminag, sy het hom verag, en hom gekonfronteer daaroor, hoe durf jy jouself associeer met die slavinne, en met die commoners, en dans, en David het wel gesê, ek sal voor God dans, ek sal myself nog meer verneder, ek sal myself nog meer neerleen voor die Here en hom aanbid. Ja, ek is uitgedaag deur daai gesindheid van David. En dis die gesindheid van Christus, om regtig in nederige erkentenis te sê, Here, ek wil u eer, ek wil u loof, ek wil u aanbid. Nou vandag praat ek met julle oor 'n leefstyl van gehoorsaamheid. 'n Leefstyl van gehoorsaamheid. En die Hebreeuwse woord wat daarmee saamgaan is shoma. Shoma. Nou, ons kan allemaal ure in lofprysing en aanbidding, gesamentlike lofprysing en aanbidding spandeer.
Maar als die lofprys en die tye in Godse teenwoordigheid nie jou uitdaag om te veranderen, nie jou uitdaag om Godse stem te hoor en te reageer op Godse stem nie, hoekom is ons in Godse teenwoordigheid? As het nie gaan oor levensverandering nie. Nou shoma, die Hebreeuwse woord beteken om aandagtig te luister. En ek wil hê jy moet vandag saam met my jou ore instel om te luister na Godse stem vir jou. Dit beteken ook om te luister met die doel om 'n opdrag uit te voer. Ons luister nie net, ons wil die opdrag uitvoer. Dit beteken ook luister en gehoorsaam. Oftewel, om te verstaan en saam te stem met wat gesê word. So ek wil luister, ek wil verstaan en ek wil ooreenstem, ek wil saamstem met wat gesê word. En laastens, om te onderwerp aan wat jy hoor. Dit is wat shoma beteken in die Hebreeus. En ons is uitgedaag vandag rondom 'n leefstyl van gehoorsaamheid, om te luister en te doen. 'N leefstyl van gehoorsaamheid. Nou, hoor net mooi, die twee woorde in die Afrikaans, baie keer verstaan ons dit nie mooi nie, maar daar's een woord en is hoor, om te hoor, is een ding om te hoor, maar is 'n ander ding om te luister. Ek het al vir die gemeente gesê, vir al my eie kinders, is dit 'n ding wat ek by my kinders van tyd tot tyd moet thuisbring, om te sê, Benjamin, Michaela, jy het gehoor wat papa sê, maar om te luister is om te reageer, om te doen wat papa vra. Jy sien, en dis die ding, ons hoor wat die Here sê, ons hoor wat die woord van die Here sê, maar is ons bereid om te doen wat God vra? Is ons bereid om ons lewenswyse, ons gewoontes terug volgens die woord, om op te tree in gehoorsaamheid volgens die woord? Want om te hoor, ons hoor die woord, ons is onder die geklank van die woord, en meeste van ons is al jare lank in die kerk, ons het groot geword in die kerk. Ons het soveel van die waarheid al ontvang, ons ken die waarheid. Maar is ons besig om te luister? Is ons besig om die waarheid deel te maak van ons lewens en volgens die waarheid op te tree? Toe te laat dat die waarheid ons lewens rig. So geestelik gesproke, as ons hierdie betekenis van shoma, die woordse betekenis vat en ons haal dit bietjie geestelik. Ons kyk na die geestelike betekenis van shoma. Wat beteken dit? Om te luister na wat God sê en te doen wat hy vra. 'N disipel van Jesus is iemand wat luister wat Jesus sê en doen wat hy vra. Dis 'n disipel, 'n volgeling van Jesus. Om die wil van die Vader te doen. Jesus praat op 'n klomp plekke, en ek gaan later daaraan hak, praat hy van diegene wat die wil van my Vader doen. Hy vergelyk het op 'n stadium met een ou wat sy huis op die rots bou en 'n ander een wat sy huis op die sand bou. Die ou wat sy huis op die rots bou is iemand wat die stem van die Here hoor, die woord van die Here hoor en doen wat God vra. Die wat op die sand bou is die een wat nie doen, wat nie God se wil najaag nie. Die volgende een, dis iemand wat nie net 'n hoorder is nie, maar 'n dader van die woord. Gaan kyk in Jakobus 1, waar Jakobus ons uitdaag en sê, moenie net hoorders wees nie, maar word daders van die woord. Ek het al baie hieroor bedien. Om te sê, nie my wil nie, Here, maar U wil. Ek stel my wil ondergeskik aan U wil. So uit aanbidding uit, moet ek my wil in lyn kry met God se wil. Wanneer ek lofprys en aanbid en oorgee, dan is het toch om te sê, Here, minder van myself, so wat Johannes gesê het, en meer van U. Minder van my eie ek, minder van Jake se gedagtes, my wil, my strewe, meer van U. Is ook om te sê, ek vat U inspraak en ek aanvaar U lyding. Ons hoor God se inspraak, die Here praat met ons. God is konstant besig om met ons te praat, maar vat ons sy inspraak, aanvaar ons sy lyding en tree ons op volgens dit. Dis iets anders. Dis ook om plein weg te sê, ek sal doen wat U vra. Ek sal gehoorsaam wees aan wat U van my vra.
En dan in die context van die reeks van loof om in die boks kan ons sê, is aanbidding wat leidt naar levensverandering. Aanbidding en die teenwoordigheid van die Here, tijd en Godse teenwoordigheid, kan niet anders als om een leven te veranderen. Als jij werkelijk in Godse teenwoordigheid tijd spandeert, als jij in aanbidding voor God komt, als jij in lofprijzing voor die Here komt, dan kan jouw leven niet anders als om geïmpacteerd te worden. Dus levens verander het. En die skrif wat ik daarmee saam wil hak, is dan sommer, en ek het in die reeks vroeger al verwijs naar die skrif, Romeine 12, baie bekend. Maar het spreekt so van aanbidding. Romeine 12 vers 1 en 2 sê, en nou doen ik een beroep op jullie broers op grond van die groot ontferming van God. Gee jullie zelf aan God als levende en heilige offers wat voor hom aannemelijk is. Dit is die wezenlijke van jullie godsdienst wat jullie moet beoefen. Nou onthou, as jy onthou, sal jy onthou, ek het dit in Touda gebruik. Touda het gegaan oor een offer. Een offer van lof, een offer van dank. Jy gee jou leven as het ware as een offer. Ek wil nie eindelijk aanbid nie, maar ek gee myself as een lofoffer. En dit is wat jy doen, wanneer jy Godse wil najaag. Jy gee jouself as een offer, maar hoor nou wat sê, in vers 2, kom meer by Shama uit. Kom meer by Shama uit. Hy sê, jylle moet nie aan hierdie sondige wereld gelijk word, of gelijkvormig word nie, maar laat God jylle verander, dier jylle denken te vernieuwen. Dan sal jylle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aannemelik en volmaak is. Moet nie gelijkvormig word nie, moet nie optree en praat en lyk soos die wereld nie. Want dis wat die wereld met jou wil doen, stadig maar seker begin jy te lyk. Hy vorm jou, jy word gelijkvormig aan die wereld. Jy verval een bykie, jy word flauw. Skielik, ja, jy ken die waarheid, maar ach wat, dis ok, dis aanvaarbaar, allemaal doen dit. As ek nie gehoorsam is aan die waarheid nie, dis ok. Terwyl God ons uitdaag om te reageer op die waarheid, om te doen volgens sy wil. Maar dan sê hy, word verander, word getransformeer, die woord daar is metamorfose, is soos 'n skoenlapper wat eers 'n wurm was. Hy verander, hy wurm verander in 'n papie, en hy papie word hier die prachtige kleur voor 'n skoenlapper. Jy en ek het nodig om 'n metamorfose te ondergaan, en dis wat in aanbidding gebeur. Wanneer jy lofprys en aanbid, en jy luister na die stem van die Here, laat jy toe dat Godse stem jou rug, jou lei, jou lewe verander. As het gaan oor 'n leefstyl van lof en aanbidding, wil ek met julle praat oor een van die beste lewens wat praat oor hierdie konsep, en dis die lewe van 'n man met die naam Abraham. Abraham ken ons as die vader van geloof. En ek wil vanoggend as deel van 'n leefwyse van gehoorsaamheid met julle praat oor die lewe van Abraham, 'n lewe van gehoorsaamheid. En ek wil vinnig blaai saam met my in Genesis na hoofstuk 12. En ek gaan net so 'n stukkie, net so 'n frase uit die lewe van Abraham aan ons voorhou. En mag God jou uitdaag om vanuit 'n plek van lofprysing, vanuit 'n plek van aanbidding, gehoorsaam te wees. Te doen wat God van jou en my vra. Nou kyk gou saam met my, net gou die agtergrond. Abraham se pa, ons lees in Genesis hoofstuk 11 vers 26, was Terah. Toe Terah 70 was, het hy die vader geword van Abraham, Nahor en Haran. As jy hoofstuk 11 vers 29 lees, Abraham het getrou en Nahor ook. Abraham se vrou se naam was Sarai. So ons leer ken vir Abraham en sy vrou Sarai as die sleutelkarakters in God se nuwe begin en God se plan vir die mensdom en vir 'n volk wat hy wil oprig, waaruit hy uiteindelik sy seun Jesus Christus na hierdie aarde toe wil stuur, sodat al die nasies van die aarde deur hierdie volk gered kan word. En ons lees in vers 30 dat Sarai was onvrugbaar, sy het nie kinders gehad nie. Er is die konteks.
Abraham op hierdie punt in die geschiedenis was al 75 jaar oud. Hij was getrouwd met de vrouw Sarai, wat nie kinders kon baar nie. En die tyd, as jy nie kinders kon baar nie, was het amper een doodsvonnis. Want jou kinders is jou aftreepolis. Dis jou aftreegeld. Dis diegene wat vir jou gaan sorg, eendag as jy oud is. En Abraham en Sarai kon nie kinders van hulle eie. Die Heer het aanvankelijk met Tera gepraat. Tera in vers 31 het sy seun Abraham geneem, ook sy kleinseun Lot, seun van Haran, en sy skoondogter Sarai, die vrou van sy seun Abraham, en saam met hulle uit Ur van die Chaldeërs weggetrek om na Kanaan toe te gaan. Hulle was op pad na Kanaan toe, maar hulle het net tot by Haran getrek en in die stad gaan woon. So Abraham se pa, Tera, het saam met hom getrek tot en met Haran op pad Kanaan toe. Nou as jy gaan kyk op die kaart, is het seker eers net halfpad op pad Kanaan toe. Kanaan toe. En hulle het daar vasgehaak. En dis op daai punt in hoofstuk 12 na Tera gesterf het, dat die Here met Abraham praat terwyl hy in Haran gewoon het. En die Here sê vir Abraham: "Trek uit jou land uit. Weg van jou mense en jou familie af na die land toe wat ek vir jou sal aanwys." Trek, sê die Here. Die Here gee vir hom 'n opdrag. Ek sal jou 'n groot nasie maak. Kyk die beloftes wat die Here gee. Ek sal jou seën en jou man van groot betekenis maak. En jy moet tot 'n seën wees. Ek sal seën wie jou seën en ek sal vervloek wie jou vervloek. En in jou sal al die volke van die aarde geseën word. 7 beloftes wat verband hou met seën en nageslag en grondgebied wat die Here vir Abraham gee. En in vers 4 van hoofstuk 12, Abraham het toe weggetrek, gehoorsaam aan die woord van die Here, en Lot het saam met hom getrek. Lot was Abraham se broer, se seun. Abraham was 75 jaar toe hy uit Haran uit weggetrek. So ons kry die geskiedenis hier waar die Here praat met Abraham. Nou hoor wat sê die Here? Die Here sê vir hom: "Ek sal van jou 'n nasie maak. Ek gee vir jou 'n nageslag. Ek seën jou." So onmiddellik is Abraham gekonfronteer met: "Maar Here, my vrou kan nie baar nie. My vrou is onvrugbaar. Ek is 75 jaar oud. Dis eintlik 'n verleentheid. 'n Vrou wat nie vir haar man kinders in die lewe kan bring nie, wat nie 'n nageslag kan verseker nie. En hier kom die Here en hy sê twee goed. Hy sê: "Trek weg van jou familie af." En hy sê: "Ek gaan vir jou 'n nageslag gee. Ek gaan jou seën. Jou nageslag uiteindelik word ons al soos die sand van die see, soos die sterre aan die hemel." Hoe dan nou? Jy sien, God kan jou verleentheid omskep in 'n geleentheid vir hom om 'n reddingsplan vir die wêreld te bewerkstellig. En ons haak baie keer vas in die verleentheid, terwyl God eintlik 'n geleentheid het. Nou ek lees net hier uit 'n paar notas. Abraham moes 'n keuse maak. Hy kon kies om te bly waar hy was, of hy kon kies om sy gesin te neem na 'n onbekende bestemming. Hy het nodig gehad om die sekuriteit van wat hy gehad het prys te gee en te sê: "Ek gaan, ek tree op die water, in geloof gaan ek op grond van 'n belofte van God, van seën en nageslag en grondgebied, gaan ek." Nou Abraham kon nie weet hoe belangrik sy besluit was nie, maar ons weet sy besluit het die toekoms van die mensdom beïnvloed. Jy sien, een man se keuse om in geloof sy sekuriteit prys te gee en in gehoorsaamheid God se belofte na te jaag, het die toekoms van die mensdom beïnvloed. Die toekoms van die mensdom. Onthou, ons praat hier oor 'n leefwyse van gehoorsaamheid. En dit begin by 'n keuse wat Abraham uitgeoefen het om te sê: "Ek los my sekuriteit, ek jaag God se belofte na. Ek kies om in gehoorsaamheid op te tree volgens wat God vir my en my gesin sê." Ons lees verder, 'n paar verse verder, in vers 7, toe die Heer aan Abraham verskyn en vir hom gesê: "Aan jou nageslag gee ek hierdie land. Aan jou nageslag gee ek hierdie land." En ons lees dan 'n baie belangrike ding.
aan die einde van vers 7. Abraham het daar een altaar gebouw en vir die Here wat aan hom verskyn het. Oké? En ons lees dan ook verder vers 8, van daaraf het Abraham verder getrek naar die bergwereld toe, oos van Bethel, waar hy tent opgeslaan het met Bethel aan die weste kant en Ai aan die ooste kant. Daar het hy een altaar vir Here gebouw en die naam van die Here aangeroep. Ons sien op twee plekken waar Abraham God aanbid. Wat het Abraham gedoen? Abraham het sy roeping van God ontvang en hy reageer op twee maniere. Eerstens in gehoorzaamheid en tweedens in aanbidding. As God met my en jou praat vanuit de plek van lofprysing, dan moet ons kan reageer, yes, met aanbidding na hom, maar in gehoorzaamheid aan hom. En aanbidding en gehoorzaamheid in die leven van Abraham loop hand aan hand. Hand aan hand is hierdie man bezig om God te aanbid, en soos wat hy om aanbid, is hy constant bezig om in gehoorzaamheid te wandel. Ons lees een bykie verder, as ons nou die story verder vat, en ek gaan sommer die story vertel, en hier en daar hak aan die skrif. Abraham, toe wat gebeur is, daar kom een hongersnood oor die land. Oor die land van Kanaan. En Abraham besluit, hy trek af na Egypte toe. En hier is hy op pad na Egypte toe. Onmiddellik moet daar nou een vraagteken by my en jou ontstaan. Hoekom trek Abraham Egypte toe as God vir hom gesê het, gaan na die beloofde land toe? So Abraham het getwyfel of God, wat die belofte gegee het, vir hom kan voorsien in hierdie land van belofte. En hy trek Egypte toe. In Egypte besef hy, sy vrou is Sarah, hier is een prachtige vrou. En die Egyptenare gaan hom dalk verag, omdat sy vrou so prachtig is. En hulle gaan hom nie goedgunstig wees nie. En hy doen homself voor as haar broer. En uiteindelik neem die faroe haar in as deel van sy harem. En seën vir Abraham met 'n klomp besittings en geld en 'n klomp goed. En wat gebeur? God se vloek val op die huis van faroe. En pestsiektes kom oor hy huis. En faroe is woedend vir Abraham, want hy het vir hom gelieg en gesê sy vrou is sy suster en hy het haar in sy huis geneem. En hier kom, dit is 'n interessante deel, partyke lees ons oor dit, ons lees het nie raak nie. Hier kom Abraham, die vader van geloof, en hy is ongelowig. Hy twyfel. Hy twyfel in God se vermoë om vir hom te voorsien. En meer as dit, dit lei tot vrees. Uit vreesheid lieg hy. En het skep onsekerheid by hom, by Sarah. Kan jy dink wat dit aan hulle verhouding gedoen het? Hier is sy, word sy hanteer soos 'n besitting, en sy word gegee vir farao om as deel van sy harem te wees. Terwyl Abraham geseën word, dis eintlik selfsugtig, dis eintlik selfgesentreerd. En so hitte word Abraham ontspoor. En is interessant dat in die verhaal besef ons dat selfs Abraham, wat God sien as die vader van geloof, het oomblikke van twyfel gehad. En baie keer gebeur dat ek en jy uit 'n plek van aanbidding, want twee verse voor het Abraham nog aanbid, uit 'n plek van aanbidding kom en ons stap en ons klim in die huis en die kar ons op pad huis toe en ons twyfel alweer. En die realiteit van wat in ons lewens gebeur, straik ons en ons twyfel. Dis menslik om oomblikke van twyfel te beleef. Maar wat maak jy dan? En ons lees in hoofstuk 13 dat Abraham het teruggegaan. Hier was 'n verloop van tyd en hy het teruggegaan na die eerste plek waar hy geoffer het. En hy het weer, lees ons in hoofstuk 13 vers 4, die plek waar hy vroeër 'n altaar gebou het, daar het Abraham die naam van die Here aangeroep. Jy sien, gaan terug, wanneer jy ontspoor is, wanneer jy twyfel, wanneer jy in vrees is, sê die Here, gaan terug na die plek waar jy beloftes ontvang het. Gaan terug en gaan herinner jouself aan die beloftes wat die Here vir jou gegee het. Soek weer die Here se aangesig, soos jy vroeër hom gesoek het. En weer eens is God se guns op Abraham. Sy besittings raak soveel, Lot se besittings raak soveel, dat Lot en Abraham nie meer saam op die land kon woon.
En hier gebeur 'n interessante ding, maar let wel. Na Abram weer eens die Here aanbid het, hy het weer op daai plek 'n altaar gaan bou en aanbid. En hier sit hy met Lot en hulle veewagters beklei met mekaar. En in vers 8 van hoofstuk 13 lees ons, toe sê Abram vir Lot, daar behoort nie 'n getwis te wees tussen my en jou en tussen my veewagters en joune nie, want ons is familie. Die hele land lê oop voor ons. Gaan jy liewer weg van my af? As jy links gaan, gaan ek regs. As jy regs gaan, gaan ek links. Lot het toe gekyk na die land en besef, man, hier is die beste deel van die land en hy vat toe vir hom die beste deel van die land. Ons sal sien wat met Lot gebeur het daarna. Maar God kom in vers 14. Nadat Lot van Abram af weg is, het die Here vir Abram gesê, kyk tog rond. Kyk van hier af waar jy is, na die noorde en die suide, na die ooste en die weste. Die hele land wat jy sien, gee ek vir altyd aan jou en jou nageslag. Ek sal jou nageslag so baie maak soos die stof van die aarde. As iemand die stof van die aarde kan tel, sal jou nageslag ook nie getel kan word nie. Trek nou deur die land, deur sy lengte en sy breedte, want ek gee dit vir jou. Abram het sy tente versit en gaan woon by die groot bome van Mamre by Hebron. Daar het hy weer eens 'n altaar vir die Here gebou en aanbid. Man, hier gebeur 'n interessante ding. Jy sien, besittings, rykdom is goed waaraan ons vasklou. 'N leefstyl van gehoorsaamheid is 'n leefstyl van onbaatsugtigheid. 'N leefstyl van bereidwilligheid om te gee, om uit te kyk van die belange van ander, nie net van jouself nie. En omdat Abraham op 'n plek van aanbidding was, was hy bereid om te sê, Here, ek sal die risiko neem om die beste van die land vir Lot te gee. Uit onbaatsugtigheid. Uit my verstaan dat God is my bron. God is my voorsiener. Hy sal my rig. Hy sal my lei. En wat kom die Here? Omdat Abram daai gesindheid geopenbaar het, kom die Here en hy versterk die belofte. En hierdie keer gaan die belofte pertinent gepaard met die belofte aan grondgebied. Ek gee vir jou hierdie land. Ek sal vir jou voorsien. Ek sal jou toekoms vir jou bepaal. Ek gaan jou vooruit. Ek beskerm jou. En weer eens reageer Abram met aanbidding. Aanbidding. Jog, en ek tref vir my dat baie keer beleef ons oorwinnings en ons is nie vinnig genoeg om God weer te aanbid nie. Ons moet so pas op dat dit nie gaan oor ons nie. Is ons bereid om prys te gee? Is ons bereid om onbaatsugtig op te tree? Is ons bereid om te gee van onsself? En God se wil ten alle koste na te jaag. Ek wil 'n laaste deel van hierdie verhaal uitlig en ek wil hê jy moet dit hoor. Wat toe gebeur is en dis interessant. Onthou, Lot het vir hom die beste deel van die land gevat, terwyl Abram die nederige pad gevat het. En tog het God vir hom sy belofte versterk. En Lot, die deel van die land wat Lot gevat het, is toe in die rigting van Sodom. En jy sal onthou, dit lei 'n klokkie Sodom en Gomorra, is hierdie sondige stede gewees, wat die oordeel van God opgerus het, eintlik later jare. En wat gebeur? 'N klomp konings beklei te mekaar. 5 konings staan op teen 4 konings en Lot en sy gesin is in die middel van dit. Lot het 'n selfsugtige keuse uitgeoefen om te sê ek vat vir my die beste deel. En op die ouend sit Lot in die middel van dit en word Lot en sy gesin saam met die koning van Sodom weggevoer in ballingskap. Toe hierdie oorwinning oor Sodom gebeur. En wat gebeur? Die Here praat met Abraham. Abram staan op. En in vers 14 van hoofstuk 14 lees ons toe het Abram hoor dat sy familielid weggevoer is, het hy sy volgelinge 318 slawe wat by hom gebore is, hulle wapens laat vat en die konings agtervolg tot by Dan.
Die nacht het Abraham en zijn mannen hulle van verschillende kanten af aangeval en verslaan. Hij het hulle achtervolg tot bij Goba, noord van Damascus. Abraham het al die besittings teruggekry. Hij het ook vir Lot sy familielid met al zijn besittings teruggekry. Ook die vrouwens en al die ander vrouwens. Ja, dit is interessant. Dat die Heere kom deur vir Abraham met 318 man. Teen 4 konings en hulle manskappe. En wat lees ik hierin? Ik lees wanneer God in jouw zaak is. En wanneer jouw vertrouwen op die Heere is. Wat gebeurt dan? Omskep God jouw menselijke poging in een bonatuurlijke uitkomst. God vat een onmoeilijke situatie en hij kan voor jou oorwinning gee. Als jouw oor gerig is op hom, als jij in een plek van aanbidding is, als jij een leefwijze van aanbidding en gehoorzaamheid aan Godse wil, dan is God aan jou kant. Als God voor jou is, wie kan tegen jou wees? Want God maakt jou pad reguit wanneer jij shoma, wanneer jij luister en doen, wanneer jij agtig op Godse stem en sy leiding volg, dan zal God jou vooruit gaan. En ons lees dit hier, ons sien dit in hierdie verhaal, dat God kom weer eens deur vir Abraham. En wat gebeur toe, toe Abraham terugkom van sy oorwinning vers 17, oor Kader Laomer en die konings by hom, het die koning van Sodom vir Abraham tegemoet gegaan in die Save vlakte, dit is die koningsvlakte. In vers 18, Melchisedek, koning van Salem en priester van God die Allerhoogste, het vir Abraham kos en wijn gebring en hom geseën. Dat is interessant, ons lees hier van Melchisedek. Melchisedek is koning van Salem. Salem was Jerusalem in die tijd. Onthou, dit was nog onkananitiese beheer. Ons lees later in Hebreërs dat Melchisedek een type van Christus is, een type van God is. Koning van die Allerhoogste. En wat doen Melchisedek? Hij brengt voor Abraham, soos typisch een koning in die tijd, so maak kos en wijn, en hij kom seën hom. Hoor wat sê hy, mag Abraham geseën word door God die Allerhoogste, skepper van hemel en aarde, geloof sy God die Allerhoogste, hy het jou vijand in jou mag gegee, toe het Abraham vir Melchisedek een tiende van alles gegee. Nou dit is my verschrikkelijk interessant. Hoor my, God die Allerhoogste spreek van El Elyon, skepper van die hemel en aarde. Dit benadruk Godse koningsheerskappy as die een wat in beheer is, die een van wie ek en jy afhankelijk is, die een wat ons weg bepaal, die een wat ons voorsiener is, wat ons beskerming is, die een wat die bron van alle lewe, hoop en vreugde is, die een van wie ek en jy afhankelijk is. En een leefwijze van gehoorzaamheid, van aanbidding, spreek van mijn afhankelijkheid van God die Allerhoogste. Als God mijn bron is, dan kan ik voor hom het tiende gee van alles wat ik het. Want hij is mijn bron. En weer eens is Abraham onbaatzuchtig in zijn optreden. Waar hij die held van die land afgestaan het aan Lot, die beste van die land, bereid was om prijs te gee, gee hy nou een tiende van alles wat hy ingewin het in die oorwinning aan Melchisedek, terug aan God, ter erkenning om te sê, Here, U is my bron, U is my voorsiening, ek gee dit alles. Nou onthou in die tyd, as jy die buit gevat het met die oorwinning, as het joune, hoor wat gebeur volgende, hiermee sluit ek af. Vers 21, die koning van Sodom, dis nou die ongeregtige, sondige stad, waar Lot gaan bly het vir Abraham gesê, gee my net die mens en vat die besittings vir jou. Want die man was net al te blij dat hij met zijn leven uitgestap het. Maar Abraham het hom geantwoord, ek het my hand opgelig en een eed afgelegd voor die Heere, voor die God die Allerhoogste, die skepper van die hemel en die aarde, dat ek niks van jou sal vat nie, nie eers een garingdraad of een skoenveter nie, zodat jij niet kan sê, ek het vir Abraham rijk gemaakt nie. Afgezien van wat mijn manskappe geëet het, kan jij mij buiten rekening laat. Wat doen Abraham? Hij geeft zelfs die buit terug aan die koning van Sodom. Hij tree weer eens onbaatzuchtig op. Want God is zijn voorziener, God is zijn bron, God is zijn beschermer.
God bepaal sy toekoms. Dis iets om te leer uit die lewe van Abraham, 'n lewe van gehoorsaamheid. Ek hoop jy is uitgedaag soos ek. Jy bereid om 'n leefstyl van gehoorsaamheid van aanbidding te leef, om te gee, op te offer, jou lewe te gee, maar bereid te wees om self te sê, Here, ek vereer U met die tiende van my inkomste. Ek is bereid om selfs die risiko te neem, om die beste van wat ek het vir die volgende ou te gee, om iemand anders tot seën te wees, want ek weet, God is my bron. God is my voorsiener. Ek weet nie wat se besigheidstransaksie jy dalk staan, voor wat se keuses julle en julle familie staan, by die afsterwe van 'n familielid dalk. Ek weet nie wat se finansiële besluite jy moet neem vir jou en jou gesin se toekoms. Dalk is jy op die punt om 'n huis te koop en miskien moet jy net vir 'n oomblik stil staan en hoor die woord van die Here dat God jou rig in jou besluite. En is jou besluite gewortel in jouself? Is jy besig om te twyfel soos Abraham gedoen het toe hy Egipte toe getrek het? En reageer jy in vrees of is jy op 'n plek waar jy onbaatsigtiglik prys gee, omdat jy erkenning gee aan God die Allerhoogste, jou bron, jou voorsiener. Ek sluit dit af met 'n laaste skrif en dit is 'n skrif uit Matteus. As dit gaan oor die wil van God en om te hoor en te doen, sê Jesus in Matteus 7 vers 21 tot 23. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in U naam gepreek nie, deur U naam bose geeste uitgedryf nie, en deur U naam baie wonders gedoen nie. Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Ek is uitgedaag om 'n lewe van gehoorsaamheid te leef. Ek kan nie vir die Here sê, Here, Here, en in die kerk staan en my hande oplig en loof en prys en net spattige dans voor hom verkeer en in sy teenwoordigheid indruk en barak voor hom en tou daar voor hom, maar ek is nie op 'n punt wat ek doen wat hy vir my vra nie. Wat ek luister na sy stem en ingestel is om sy leiding op agterslag vir my lewe. Ek wil doen wat U vra, Here. En ek wil dit vir jou ook bid. Kom ons sluit die oë. Vader, ek bid vir elkeen wat na hierdie uitsending luister. Vader, ek is uitgedaag om 'n lewe van gehoorsaamheid te leef. Here, dit is so maklik dat die woorde van U woord, U waarheid oor ons koppe gaan. En ons hoor dit. Ons hoor die waarheid. Ons sit in selgroepe, ons lees U woord, ons gesels saam met vriende, ons gaan kerk toe. Ons is selfs in aanbidding en in lofprysing voor U, maar Here, ons laat nie toe dat daardie waarheid ons lewens verander, dat daardie waarheid die rigting van ons voetstappe bepaal. Ons kies nie om te sê, U wil my God en nie my wil nie. Ons stel onsself nie ondergeskik aan U nie. Ons tree steeds selfsugtig op die tye. Ons tree vanuit vrees op. En daarom bid ek in Jesus naam dat U elke stem van twyfel in hierdie oomblik sal stil maak. Dat U vir ons deur U gees oortuiging sal bring van sonde, geregtigheid en oordeel. En dat U ons terug sal vat na die kruis toe. Terug sal vat na die beloftes wat U vir ons gegee het. Terug sal vat na 'n plek van aanbidding, dat ons 'n altaar van aanbidding sal oprig vir U. Laat ons vanuit aanbidding gewissel sal wees, onbaatsigtig sal gee van onsself, hetsy dit is ons lewe, ons finansies, grondgebied, selfs 'n besigheid, wat dit ook al is, en U sê, gee jou sekuriteit prys en volg my, dan sal ons dit doen. Ons sal ag staan op U woord en U stem, en ons sal gehoorsaam wees. In Jesus naam. Amen. Mag die Here
jou seën. En mag hierdie woord vandag tot jou hart spreek. Mag jy uitgaan en in dit lewensverandering ervaar. God seën jou.